'n stad op 'n berg kan jy nie wegsteek nie. Net so sê Jesus, is ons die lig vir die wêreld. En as ons die lig vir die wêreld is, dan beteken dit per definisie, die Here roep ons om 'n invloed te hê. Nou, ons as gemeente het die laaste 13 jaar, het ons amper soos die Israeliete geswerf. Amper van plek na plek. Ons moes op verskeie plekke kerk hou. Gedurig moes ons allerhande vierkante meters probeer uitsoek het om kursusse en sonnaskool en jeug te hou. En dit was 'n wonderlike hoofstuk. Maar dalk is daai hoofstuk nou verby en is dit tyd om 'n vaste plek te kry. Welkom by die ou gym by Palm Grove in Durbanville. Hier 'n paar plekke wys. Stap saam. So wat jy hier sien is omtrent 1000 vierkante meter oop spasie wat om en by 1000 mense kan akkommodeer. En aan die ander kant wat ek jou nou gaan wys is baie sonnaskool spasie. Natuurlik, dis nog nie heeltemal reg soos wat ons dit sou wou gehad het nie. Maar dit 'n bietjie moeite. Paar gemeentelede wat op Saterdag opdaag met verfkwaste en ons kom help, kan ons hierdie plek ons nuwe tuiste maak. Iemand sê vir my, maar is dit reg dat die kerk en die kroeg langs mekaar is? Natuurlik is dit reg. Waar was Jesus? Jesus was by die tollenaars en die prostituie. Dis ons plek. Dis waar ons die verskil gaan maak. Ons moet in die wêreld wees. Ons is die stad op die berg wat nie weggesteek kan word nie. Ek wil vir jou vra om twee dienste te kom bywoon. Moedersdag is op 9 Mei en 16 Mei. Ons gaan twee dienste elke Sondag hou. En ons wil hê jy moet kom toets. Jy moet saam met ons kom kyk of die plek kan werk vir ons. Natuurlik kan ek nie nou oor alles praat nie. Daar's ons op 'n baie sensitiewe fase van die onderhandeling. En as ons al die detail het en die tyd is reg, dan gaan ons met die tweede dienste deel met julle. Maar dit lyk vir my ons kan dalk 'n 5 of 10 jaar tydperk hier wees en dis groot genoeg. Hierdie plek kan ons akkommodeer. Hierdie kan ons nuwe tuiste wees. En mag die Here vir ons help. Mag die Here vir ons help om op hierdie maniere invloed te hê. Ek wil jou vra om twee goed te doen. Kom woon die dienste by, gee vir my terugvoer en bid saam. Bid saam dat die Here vir ons die pad vorentoe sal wys. Ek kan nie wag om jou te sien nie. Die Here seën.